Hallo, dit is Charlene van Terra Events. Ek wil baie graag aan die Rooikat Rappie Klap, sy eerste en tweede spanne, alle sukses toe wens vir hierdie naweekse finaal van die liga. Ek hoop julle bring die beker huis toe en weet, ons Lydenburg staan agter julle al die pad.